Dis Moedersdag en om Moedersdag te vier, wil ek graag vir elkeen van julle 'n ietsie gee. Daar's twee items. Die heel eerste is 'n budget planner. Ons almal het 'n bietjie hulp nodig om ons vinniger uit die skuld uit te kry. En ek het iets spesiaals vir al ons enkel mammas, enkel inkomste vroue, enige iemand wat die pot op hulle eie aan die kook moet hou. Ek het 'n beplanner net vir jou. En dan vir al die mammas wat nou swanger is. Jy het nog nie jou eerste Moedersdag kon vier nie. Niemand het vandag vir jou iets gegee nie, maar ek wil vandag vir jou iets gee. Want weet jy wat? Jou geskenkie is op pad. Maar vir nou gaan ek vir jou 'n baby journal gee waarin jy alles kan neerskryf wat jy deur jou swangerskap ervaar en dat jy teen volgende jaar hierdie tyd, wanneer dit Moedersdag is, met mooi herinneringe daarna kan terugkyk. Ek wil ook noem dat ek 'n Canva Biz in a Box het waar jy al hierdie goeders kan doen. Jy kan dit vir jouself doen of jy kan selfs hierdie beplanners en journals ensovoorts maak en jy kan ekstra inkomste daarmee verdien. Kontak my gerus en ek gaan alles met jou deel. Gelukkige en geseënde Moedersdag vir jou.